Ons is dan nou weer vandag die 22ste van die 6de 2018 en ons is nou al by die 34ste deel oor die gees van die nuwe mense wat die belofte is van alle verbonde. Want dit is die gees wat ons verloor het. Nou, dit is goed as 'n mens baie keer 'n bietjie rondry. Ek het nou gister rondgery en dan vind ek maar uit by mense wat luister. En dan hoor ek waar is daar nog onduidelikhede. Nou, die een onduidelikheid gaan oor die gees van wysheid. Maar dan moet ons ook altyd terug gaan na al die lesings toe wat ek gegee het. Voordat ek nou verder wil gaan met Hooglied van Salomo, wil ek net die punt uitklaar. In die boek van Henog, wat 500 jaar deel van die Bybel was en toe om een of ander onverklaarbare rede uitgegooi is, staan daar dat daar een groot fontein was, die fontein van geregtigheid. Nou, dis nie baie moeilik om die fontein van geregtigheid te eien nie. Dit is die innerlike oergrondpool van Vader se liefde, naamlik sy vroulike deel. Daardie fontein, onthou, ons het nou ook al fonteine en putte en riviere is altyd vroulik. Ek weet die nuwe mense gaan nou nie mooi verstaan wat ek wil sê nie, maar ek gee dit nou vir mense wat daarom al 34 of 33 lesings deurgewerk het. Uit hierdie fontein van geregtigheid staan daar, het baie fonteine van wysheid voortgekom. Nou sekerlik ontelbaar, soveel as wat daar ontelbare wesens in die hemelryk bestaan. Nou het ons al gesien dat die heel eerste 3 wesens wat Vader se beeld, sy wese uitbeeld, wat buite hom geplaas is, word genoem liefde, lig en ewige lewe. Die lig was Lucifer, wat geskape is. Die liefde weet ons nog nie wie dit is nie, ons het 'n sterk vermoede. En die krag weet ons ook nie wie dit is, want die persone wat dit verteenwoordig, die wese is nie geopenbaar nie. Uit die 3 wat hy buite homself gesit het, geplaas het, liefde, lig en ewige lewe, het hy 7 geskape. Hulle is daar teen die muur as die kandelare, die 7 aardsengele, die 7 kleure van die reënboog. Dit is 7 engelgeeste wat elkeen die goddelike wysheid in hulle het. Daardie baie fonteine het in al 10 hierdie wesens ingegaan. Maar die 7 beeld weer die wese van die goddelike gees uit. So die 3 beeld die wese van die Vader uit, die 7 beeld die wese van die Gees uit. So sal die Gees dan wat uit die fontein van wysheid kom, wat Vader buite homself geplaas het, sal dan nou die Gees van liefde ook gevul het, maar die engel van die liefde het die ander 6 ook in hom, maar hy het dit net in 'n mindere mate. En so het die gees van wysheid ook die ander 6 in, en elkeen van daardie geeste daar teen die muur, het dan al 7 in hulle, en ook al 3, want die manlike en die vroulike is in elke engelwese, want almal is geskape na die beeld van Vader Elohim, ontoeganklike, onbereikbare wese, wat as hy homself nie sy beeld buite hom geplaas het, soos wat 'n vrou nadat sy geboorte gegee het, is die kind nou buite haar. En dit is dus dat alle wesens is deur die wysheid bevrug, as ek dit so kan sê. Elke engelwese het 'n manlike pool, die positiewe, en die vroulike, die negatiewe pool. Almal van hulle. En almal het voortgekom uit die fontein van geregtigheid, en al hierdie verskillende fonteine van wysheid het in hierdie wesens ingegaan. Waarmee het hulle dan geskep? Want elkeen van hierdie aardsengele, sowel as die 3 bo, het die vermoë gehad om te skep. Vraag, wat kon hulle skep? Alles. Alles. Die engelwesens kon planete, sonne, maane, geestesryke,
of nie mense daai tyd nog nie, vleesmense was nog nie daar nie, in die begin was dit geesmense, geestesengele op verskillende vlakke. Nog steeds, in elkeen van daai wesens, daai geeste, hulle word toe nou nie genoem, soos ons nou mense nie, hulle word geeste genoem, het ook almal androgeniese aard gehad, met die manlike en die vroulike in hulle. Die vroulike wat in hulle was nog steeds die gees van wysheid, wat in almal was. En so het hulle dan ook voortgebring. En so het skepingsryke ontstaan, 10 groot ryke, almal gevoed deur die groot fontein van geregtigheid, maar die fonteine van wysheid het uitgegaan. En een van hierdie ryke, soos ek nou baie lesings vir julle vertel het geval. Die een engel van die lig, genaamd Lucifer, of die verligte een, het homself verhef, en hy het homself gewaan om hoër as Elohim te wees. Hoër as die Vader, die ontoeganklike gees van geregtigheid, wat dan as die wysheid bekend was in hom. Want Lucifer was die hoof van die ryk, so alles het deur hom gegaan. Michael was die hoof van die ryk van die werksame wil, so alles in sy ryk moes deur hom gaan. Maar met die krag, die gees van die ewige Vader. Maar deur hom met sy persoonlikheid. Soos wat elkeen wat hier is, wie bekeerd is, wat op pad is na die wedergeboorte toe, ervaar jy die gees van wysheid in hulle, eintlik nou nog 'n beter gees, ons het dit ook verduidelik, die gees van waarheid, maar deur jou persoonlikheid. So elkeen is 'n ander persoonlikheid, maar wanneer hulle in die liefde is, hulle nog steeds dieselfde gees. Maar werk deur jou. Jy gaan ander skepings voortbring as wat ek gaan voortbring. Jy gaan ander liefdes hê in jou ryk waar jy is, as wat ek gaan hê. As ons dan eendag weer skepende engelgeeste gaan word. Want dis die hele ding. Toe Lucifer se ryk val, toe loop derde van die gevalle wesens of die wesens agter hom aan. En hulle word net so boos. En uit hierdie hele derde plus hulle hoof of hulle pa, het die gees van wysheid gewyk, en ek het dit ook vir julle gelees in die boek van Henoch 40, dink ek. Die gees kon nie meer daar wees nie, want die boosheid, die besoedeling het uitgekom binne in hierdie mense. En die gees het weer haar plek tussen die boodskappers ingeneem. So nou is dit nog om ons 'n duidelike verwysing dat al die ander boodskappers, die ander 9, het nog steeds die gees in. Maar daar was nou so 'n bietjie van 'n kan ek sê, mense het so 'n bietjie mooi verstaan nie, ek het dit seker nie goed genoeg verduidelik nie. Nou die ander 2/3, wat nou nie geval het nie, het ook die gees van wysheid in hulle behou. Maar in hulle ryk was die hoof van die ryk nie meer gekoppel met die gees van wysheid nie. Verstaan julle dit? Hy het hom nou gekoppel geraak aan 'n gees wat hy self omvorm het. Naamlik die gees van besoedeling, Satana, toe hy Sataniel geword het. Want Lucifer was hy nie meer nie, want hy het nie meer lig uitgestraal nie, maar duisternis. En in daai duisternis vorm Satan en Sataniel, het hy nie opgehou skep nie. Hy het voortgegaan. Allerhande verskriklike dinge met die skepping gedoen, nie meer in die orde gewees nie, want hy het nie meer daai 7 eienskappe van die gees in hom gehad nie. Hy het net eie liefde, mag, aansien, hy wou aanbid word. En so het stadig aan die wat gesê het, nee, hierdie ding is nie reg nie. Wat hierdie pa van ons nou doen, Lucifer in hierdie groot ryk, kan ons nie aanvaar nie. En hulle het sodoende, het hulle gees omvorm na waarheid. Want waarheid kon eers kom nadat leuen ontstaan het. En Lucifer was die vader van die leuen. Die vader van boosheid, van besoedeling, valsheid, dwaling, al daai dinge. En hulle het dan vasgestaan in hierdie gevalle ryk, wat nou afgesny is van die ander 9 ryke, want die 9 ryke kon nie meer eintlik daar ingaan nie, behalwe op sekere wyses wat ons as mens nou nie heeltemal verstaan nie, maar hierdie 2/3 was werklik gehelp gewees nog deur Vader, deur sy gees, maar hy kon hulle nie daar uitkry nie. Hoekom nie? Want hulle die waarheid geken.
Wat beteken dit? Dit beteken hulle het ook kennis van die leuen. Verstaan jy dit? Voordat iets geval het, voordat Lucifer gerebelleer het, was daar nie die noodsaaklikheid van waarheid nie, want daar was nie 'n leuen nie. So nou sou daardie wesens as Vader hulle gesê, nou maar okay, julle het nie agter Lucifer aangehardloop nie, kom ek vat julle almal uit hierdie ryk uit, en ek plaas julle wherever julle wil gaan. Wat het nou gebeur, as hy dit sou gedoen het? Nou kon hierdie wesens, wat nie gesondig het nie, vertel aan 'n koninkryk wat nog nooit gesondig het nie, wat nie bewussyn het van sonde nie. Hoorie, dis hoe jy vermeng met 'n ander ram, soos wat ons gelees het. Dis hoe jy doodmaak of moord, maar alhoewel jy nie kan moord nie, maar dit is hoe jy bedrieg, dit is hoe jy dit doen, dit is hoe jy jouself aanbid. Verstaan julle, want hulle het die goed gesien. So dit sou kennis gewees het, wat hulle in die ewige koninkryk ingebring het, wat nie daar mag wees nie. Want dan weet ook al hierdie ander wesens, weet hulle ook van die leuen. Kan julle nou sien waar kom die boom van die kennis van goed en kwaad vandaan? Want voorheen was daar net die boom van die ewige lewe, die gees van wysheid. Maar die boom van die kennis van goed en kwaad het ontstaan in die ryk toe Lucifer en sy derde geval het. En daarom moes al twee bome in die tuin gewees het, wat niks anders is as geeste nie, want hierdie wesens, wat graag nou wou uitkom, moes die leuen oorwin, moes Lucifer oorwin, Satan. Maar vroeg in die tuin van Eden het Satan ingekom, in ons vorige lesing, en hy het Eva bedrieg. En daar het gemeenskap plaasgevind tussen gevalle engel en mens. Jy nou daarvan hou of nie, ek sê vir jou, dit is wat daar gebeur het. En ek sê vir jou, dit is nie 'n appeltjie nie. Want hoe sal Vader die hele skepping, wat daarna dan voortgekom het uit Adam en Eva, straf as hulle 'n appeltjie geëet het? Ok, jy moet nie hierdie appel eet nie. So wat gaan nou mee gebeur as jy die appel eet? Niks, jy gaan hom uitskei. Alhoewel hulle geesteswesens was, wat die appel opgeneem het daardie tyd. Adam en Eva het nie vleis gehad soos nou wat ons het. Hulle het die voortplantingsorgaan van die vroulike Gawa, Eva, manin, noem maar wat jy wil, die skrif praat van al drie, daardie voortplantingsorgaan is gekontamineer deur Lucifer. Want Lucifer, Satan het geweet, as hy een van sy engele stuur en hy kan Eva omkeer, dan kan daar net besoedelde wesens voortkom. En dan kan hulle nie uit hierdie ryk van hom kom nie, want hy wil hulle daar hê, want hy wil hulle kontamineer. Hulle weerstaan hom met die waarheid, maar hy doen alles in sy vermoë om hulle in die leuen in te kry. En dit is die groot plan wat bewerk is. Adam en Eva het gefaal. So moes 4000 jaar verbygaan totdat Yeshua kom. Yeshua het dan die gevallendheid van hierdie ryk opgerig deur sy sondelose liggaam, materiële liggaam op te wek met die gees wat in hom was. Naamlik die duif wat op hom neergedaal het toe hy gedoop is, wat toe later aan ons gegee is as die troostermoeder. Dis mos nie so moeilik nie, nee. Mense moet net jou fokus reg kry. En nou het ons die trooster, wat die mense voor Yeshua se opstanding nie gehad het nie. En hy het hulle gaan haal in die hel, in die doderyk, toe hy opgestaan het. En hy met sy trooster het hulle gevul, net soos wat hy die mense bo op die aarde gevul het, het hy die mense binne in die doderyk, in die regverdige kamer ook gevul met daai gees. En toe neem hy hulle paradys toe. Waar dit is, weet ons nie. Maar dit is in 'n hoër ligdimensie as wat ons nou in is. Nou goed, nou kan ek en jy hoef nie meer doderyk toe te gaan en te wag vir iets wat nie gebeur nie, dit het klaar gebeur. So as ek en jy die gees van waarheid nastreef deur die liefde, en ons hou die 2 gebooie van die liefde, dan sal ons in die paradys beland, wanneer ons sterf. Dit is die belofte wat Yeshua gegee het. Vergeet al die rituele goed wat die mens aan jou verkondig, dis alles onwaarheid. Daar's net 2 gebooie, en daar's net 2 eienskappe wat jy moet nastreef om in die hemel te kom. Wees lief vir Vader,
pas dan die geregtigheid in jouself toe, en maak jouself skoon, en dan moet jy jou naaste help met jou volle vermoë, jou hele hart, jou hele siel en jou hele verstand. Dis tog ook maar baie eenvoudig, nê? Nou ja, as jy dit verstaan jy dan die vorige lesing oor die bruid en die bruidegom in die boek Hooglied is nou niemand anders as Yeshua en die trooster nie op hemelse vlak. Maar dit sal ook op aardse vlak ons en Yeshua wees. Maar ons behandel nie nou daai vlak nie, ons behandel nou die hemelse vlak, waar hierdie troostergees, waar ons gesien het in die vorige lesing, agter tralies is, wat deur die skeure in die kraanse deur kyk. Sy is oral in hierdie gevange, afgeslote ryk. Daar's 'n muur, en die Vader het die muur gebou. Hy het hulle afgesny, het gesê, hierdie kontaminasie sal nie oorspoel na my ander 9 geestesryke nie. Dis soos iemand wat 'n sekere, sê nou maar kanker of iets het, dan kom hulle en sny hulle dit uit. Maar Vader het dit uitgesny, maar daardie kanker gewas wat Lucifer se ryk het, was nie net gekontamineerd met kanker nie, daar was 'n magdom wesens, wat deel was nog van die ryk, maar wat gekontamineer geraak het, en dit is hoekom hy ook die geneesheer genoem word, Yeshua, want hy moet hulle kom genees. En dit is die tuin van Eden wat nou binne in jou en my is. Die boom van die kennis van goed en kwaad, dit is die vleeslike belustigings wat jy en ek moet deurgaan, die vleeslike begeertes. Dis nie net sleg nie. En dan die ander boom, die boom van die ewige lewe, wat die boom van die troostergees nou is in ons. En jy het 'n keuse, watter een van die 2 bome gaan jy vandag, elke oomblik van jou lewe eet? Watter vrugte gaan jy eet? En dis die keuse, as jy die boom van die ewige lewe se vrugte aanhoudend gaan eet, gaan jy soveel lig kry, want daardie 7 kleure van die reënboog gaan nou in jou begin werk, die eienskappe van die Gees, en jy gaan net soos wat as jy 'n wit lig deur 'n prisma sit, jy die 7 kleure van die reënboog kry, gaan jy nou die 7 eienskappe van die Gees deur die prisma jou hart straal na die geestesryk toe, en jy gaan lig hê. En dit is hoekom ons moet streef om lig te hê. En dit is wanneer jy lig het, wat die bose, veral hierdie voorvadergees aanbidders, van jou wyk. Hy gee jou net so een kyk en hy's weg. Want hy kan nie jou lig vat nie. En dis ons groot probleem, ons het nie meer lig nie. Ons voorvaders het lig gehad. En bose geeste en demone en voorvadergees aanbidders het nie in hulle huise gekom nie. Maar nou vandag stap hulle oor ons, want ons het nie meer lig nie. Maar ons is almal gelowig. Almal glo in Jesus. Maar niemand glo aan die woorde wat hy gespreek het nie. Niemand glo dat Yeshua reeds oorwin het nie, want as hulle dit geglo het, hoekom sukkel hulle om die bose te verslaan op hulle eiendomme, in hulle huise en ons as volk? Weet julle dat ons as volk gaan staan voor Pretoria se hoofingange, 80, 100, 200.000 van ons, en ons begin bid, en ons dryf hierdie demone in gebed weg. Sê ek vir jou, lê al hierdie barbare pap die volgende dag, en hulle gaan niks kan doen nie, want sy krag kry hy die geestesryk van Satan, uit die boom van die kennis van goed en kwaad. Maar ons is te slap om dit te doen, want ons het nie meer geloof nie. Daarom sal dit deur 'n klein groepie gedoen moet word, wat sal intree vir die volk, wanneer en waar Vader die tyd vir ons sal gee. Hooglied gaan ons aan, hoofstuk 2 vers 10, die vrou quoteer die man, so dis eintlik die man se woorde, Yeshua se woorde. My beminde begin toe en sê vir my, staan op my vriendin, my skone, kom dan tog. Want kyk, die winter is verby, die reëntyd is oor, dit het verby gegaan. Die winter bedoel hier, die toestand waar sy in haar gevangenskap van die Gees was, is verby. Die bloeisels word gesien in die aarde, die sangtyd het aangebreek, en die tortelduif laat haar stem hoor in ons aarde. Dit is nou, die trooster is tog die tortelduif, wat op hom neergedaal het toe hy gedoop is. En hierdie stem word nou gehoor binne in sy kinders,
se siele, want dis die aarde. Sal ook die aarde self wees, natuurlik, waar die Gees oor uitgestort is. Die vyeboom, dis Juda en Benjamin, die huis van Juda, laat haar voorvye uitswel, en die wingerdstokke wat bot, versprei aroma. Die wingerdstokke is die ander 10 verlore stamme van die huis van Israel. Staan op, my vriendin, my skone, kom dan tog. Nou hier die voorvye is 2000 jaar gelede, toe Joshua die Gees uitstort. Toe begin die voorvye vorm aanneem. Julle almal ken 'n vyeboom nie. 'n Vyeboom het 3 dragte. 'n Voordrag, 'n voorvye, dan sy hoofdrag en dan navye. So vir ons in hierdie tyd kan ons sê die vyeboom laat haar navye uitswel, want ons is die navye. Die hoofdrag was oor 2000 jaar, die voorvye was die apostels en die ander 120 of 120 minus 12 wat binne in die boventrek was, op wie die Gees soos vlamme uitgestort het, op elkeen se hoof. Ons is nou die navye en ons kry ook 'n opdrag nou om op te staan, want die wedergeboorte is hier, dis beskikbaar, ons moet dit net opneem. Vers 14, weer eens praat hy met haar. Die duif in die rotsklowe, sien julle, gevangenskap, in die skuilplek van die kraans, laat my u gedaante sien, laat my u stem hoor, want die stem is soet en die gedaante is lieflik. Vang julle vir ons die jakkalse, die klein jakkalse wat die wingerde verniel, want ons wingerde staan in die bot. Nou ja, hierdie is weer eens duidelik as ons dit in die geestelike ryke trek van Lucifer wat geval het, dan sien ons dat hierdie wese ook 'n gedaante het. 'n Gees is nie 'n spook nie, mense. 'n Gees is 'n vrou. 'n Engel is 'n man en 'n vrou in een. En hy kan hom vertoon as manlik en hy kan hom vertoon as vroulik. Hy kan skei en hy kan hier wees op aarde terwyl sy vroulike deel miljoene der biljoene ligjare iewers op 'n ander ryk besig is om sekere werke af te handel. So dat ek en jy ook maar die man gaan op reis en hy doen werk, dan bly die vrou by die huis. Dit is hoe dit werk in die geestesryk. Die verskil is net, hulle kan onmiddellik weer een wees, oombliklik. Want in die geestesryk wat vir ons groot en ver is as jy in die gees is glad nie ver. So, dit kry jy uit die woorde van Raphael, toe hy saam met Joshua op aarde was, toe verduidelik hy aan die mense, hulle vra hom toe, ons is nuuskierig, hier's 'n aartsengel by ons, hier sit hy, eet saam met ons, hy gee vir ons lering, dan vra hulle maar, hoe's jy aan mekaar gesit, en waar is jou vroulike deel? En dan vertel hulle, dis hoekom ek het weet, ek is nie so slim nie, ek lees dit maar, want dit is die nuwe openbaring wat Joshua vir ons gegee het, wie in elk geval, een is met die troostergees, wat in ons werk, is die nuwe Jerusalem. Nou gaan ons na die woorde van Salomo 24, om net hierdie voorafgaande gedeelte te bevestig, alhoewel ek dit al reeds behandel het, maar net vir bevestiging. Hoofstuk 24, woorde 24, hoofstuk 1, vers 1, die duif het afgevlieg op die hoof van ons meester, ons gesalfde, en hy was haar hoof, sy het oor hom gesing, en haar stem is gehoor. Salomo het sekerlik 'n goeie 1000 jaar plus voor Joshua gelewe, toe hy hierdie ode geskryf het, of geïnspireerd gekry het deur die gees van wysheid. Hoekom is hierdie boek uitgehaal uit die Bybel uit? Hoekom is Salomo se ander boeke oukei, maar hierdie ene is nie reg? Want as ons hierdie ding gehad het, sou bitter min mense kon stry, om te sê dat Joshua, op wie 'n hele klomp getuies die duif sien neerdaal het, dat hy die Messias is. So daar is 'n bewys dat die duif is die Messias se gees, die trooster wat op hom gekom het vir 3,5 jaar, en haar stem is gehoor. Hoe is haar stem gehoor? Dit het by Joshua se mond uitgekom. Joshua het deur die troostergees geleer. Maar nou gaan jy vir my sê, maar wow, jy het nou die dag gesê, dat die wysheid het by sy geboorte, as 'n wolk oor die grot gekom, en toe gaan hierdie lig binne in Joshua in.
Ja, kan julle nou sien hoe die ongevalle wysheid, wat moes wyk uit daai ryk uit, nou saam met die troostergees wat gevange was in die ryk, wat geval het, saam nou in Yeshua een geword het, en gevoed word. Die trooster word nou aanhoudend gevoed deur die wysheid binne in Yeshua. En dit wat by sy mond uitkom, is ewige waarheid, asof dit van Vader se troon kom. En dit is hoe hy middelaar geword het. Hy het beide die wysheid en die trooster in hom gehad, wat hy verenig het. En toe hy aan die vloekhout sê, my El, waarom het u my verlaat? Was dit die wysheid wat hom verlaat het? En dit was net die trooster wat binne in hom gebly het, die duif. Hoekom moes dit gebeur? Want die offer sou nie 'n offer gewees het as die almag van God in Yeshua was nie. Verstaan julle dit? Want dan kan hy net die pyn, ziks net daar, skroef hom af, skakel hom af. Nou het ek nie meer pyn nie. Right, ek gaan ek maar deur die motions en ek laat my maar kruisig, maar dis nou nie eintlik so erg nie, vir die ander mense lyk dit so. Soos asof hy 'n akteur was. Dit kon hy gedoen het as hy die almag gehad het, maar hy kon dit nie doen om 'n offer te bring nie. Hy moes deur die vernedering, deur die pyn van die doringkrans wat hulle op sy kop gedruk het, waar hulle hom geslat het met katse, wat stukke yster ingehad het, wat sy vel uitgeruk het, stukke vleis. Hy moes daai verskriklike hout sleep, en hy moes daai spykerwonde deur sy hande en deur sy voete kry, en hy moes die spies deur sy sy kry, sodat die offer volkome kon wees. En al wat in hom was die troostergees, wat hy opgeneem het uit hierdie gevalle ryk, wat deur die rotsklowe en deur die kraanse vir hom loer en sê, kom tog, vat my. Hoekom moes die goddelike wysheid wyk? Want daardie oomblik toe hy in die tuin van Getsemane homself oorgegee het elke bose demoon, duiwel, sondige begeerte, wat nog ooit in die totale bestaan van die geestesryke, wat ek julle verduidelik het met die sandkorrel, maal 1 miljoen jaar, maal die hele wêreld vol gepak, al daai sondes van Lucifer en sy rebelle magte, al die sondes van die mens van Adam af tot op 4000 jaar, al die sondes vanaf Yeshua se tyd tot nou toe, en alle moontlike sondes wat nog ooit sal ontstaan, al daardie sondes en begeertes en duiwels en demone en gemors het op Yeshua toegesak, soos wat brommers en vliee op iemand sal toesak wat hom met heuning besmeer, op 'n warm dag. En daarom kon die wysheidsgees nie meer daar wees nie, want sy is rein, afgesonder, veelsuidig. Die woord praat daar in Jakobus 2, dink ek, hoe pragtig die gees van wysheid was. Sy moes weg, want sy kon nie hierdie kontaminasie aanvaar nie, of ervaar nie eerder. En so het Yeshua dan met sy eie gees, wat hy gaan haal het, die trooster, het hy deur hierdie geweldige marteling en kastyding deurgegaan. En in daardie graf, het hy homself opgewek, met sy eie gees. En ons sal dit nog behandel. En so is die trooster dan nou op hierdie aarde beskikbaar geraak vir die Messias wie Vader was, is en sal wees, want daar is net een God. En hy het nou vir ons hierdie wonderlike gees beskikbaar gestel. Kyk wat gaan by vers 4, vers 3. Die bewoners het gevrees en die verbasterdes het gesidder. Natuurlik hier in die geestesrealm waar ons praat, die verbasterdes van waarheid en valsheid, die wat in die boom van kennis van goed en kwaad was, of suiwerheid en vermenging. Dit is die mense wat gevrees het. Kyk hoe hulle aangegaan by sy kruishout, hoe hulle daar aangegaan het, kruisig hom, maak hom dood. Duisende mense, wat 3 dae tevore hom op 'n donkie laat inkom en gesê, Hosanna, Yashana vir die seun van die Allerhoogste. Daai selfe mense, het 3 dae later
gestaan en skreeu, kruisig hom. Laat Barabbas los, nie Barabbas, nie naam, 'n moordenaar, laat hy eerder vrygaan. Die vleiende wesens het opgevlieg en al die reptiele is dood in hulle gate. Wat is vleiende wesens? Dis nie voëls nie, dis demoniese entiteite wat deur die lug beweeg, wat lyk asof hulle vlieg. Reptiele is die bose entiteite wat gevange is in die doderyk, in die aardkors. Ons noem hulle ook slangsaad. In die Bybel praat hy van slangsaad. Die mens vandag praat van reptilians, wat nie so ver verkeerd is nie, dit is nog steeds die slangsaad van Satan. Daardie saad het jy in die gevalle engele gekry. Hulle het die vermoë gehad om daai slangsaad, reptielsaad, te vermeng met die mens op aarde. Dit is hoekom die vloed gekom het, dit is hoekom Noag gekies is, omdat hy rassuiwer was. En hy het slegs rassuiwer diere en voëls en allerlei ander dinge op die ark moes sit. So ons sit nou met hierdie goed wat nou oorwin is 2000 jaar gelede. Hulle het gesidder in hulle gate. En die afgrond is geopen en weer toegemaak. En hulle het die gesalfde gesoek soos diegene in barensnood. Die afgrond is natuurlik die plek waar die gevallenis is, wat dan ook deel is van Sheol, of van die hel, soos ons nou dit sê. Die hel is eintlik Sheol, die dode ryk. En dit is geopen deurdat Joshua ingegaan het, en die kake en die hekke van die hel oopgebreek het, en sy 4000 jaar se getroue kinders gaan uithaal het, en gevat het na die ligryke toe. Eers toe die gees van waarheid vir hulle beskikbaar geraak het. So is hy weer toegemaak, en ons is nou weer in die tyd waar die afgrond weer oopgemaak word. En dit staan in Openbaring 9 dat die afgrond gaan oop. En daar kom allerhande vieslike wesens soos sprinkane en skorpioene, en hulle kom om die mens chaos te veroorsaak onder die mens. En dit is duiwelse, demoniese entiteite. Ek gaan net tot daar lees, want ons het nou redelik, die voorspel was 'n bietjie lank, die voorafgaande wat ek julle moes help. Maar ons sal dan weer Sabbat hopelik aangaan met hierdie wonderlike boek, wat so min mense in die wêreld verstaan. Want hulle verstaan nie die geslagtelikheid van engele nie, ook nie die van God die Vader, die Moeder en die Seun nie. Ons het dit nou al baie kere bewys. Maar hopelik sal dit die deur toemaak vir die God wat jy leer ken het in die kerk. Want die God wat jy in die kerk leer ken het, is 'n mensgemaakte God. Dit is nie die God van die Bybel nie. Want die God van die Bybel sê, ek het 'n man en 'n vrou geskape na my beeld. Nou vra ek jou, waar in jou protestantse, kalvinistiese God, jou drie-enige God, wat uit 3 mans bestaan, waar is die vrou? Want dan kon Vader nie vir Eva geskaap het nie. Soos ek altyd sê, dan moes hy vir Adam en Steve geskaap het, en nie vir Adam en Eve nie. Maar hy het vir Eve geskaap, en julle wat hier voor my sit, julle mooi dames, julle is die bewys, my ma is die bewys, dat daar iewers in die godheid 'n vrou moet wees. Maar weens die manlike heersig, het hulle daardie vrou gereduseer na niks, en haar verdoesel, sodat julle vrouens nooit in beheer kan kom, en lering kan gee nie, want julle moet mos julle monde hou in die gemeente, dit sê hulle mos duidelik, terwyl hulle nie eens daai vers verstaan nie. Maar ons hier by Dr. van Sion, het hierdie vrou ontdek, hierdie gees, hierdie moeder, en dit is so hartseer, ons word verag deur feitelik die hele Christendom, werklik deur die hele Israelietedom in Suid-Afrika, met 'n klem op die dom, en ons moet maar net aangaan, want dit is die trooster wat vir ons die wedergeboorte gaan gee.
Wie's by wanneer 'n vrou geboorte gee? Gewoonlik 'n vroedvrou, né? Vandag is nou dokters. Maar 'n vroedvrou, ek het nog nooit gehoor van 'n vroedman nie. Wanneer jy aantrek vir die bruilof, jy as bruid, want ons wag vir die bruidegom. Wie trek jou aan? Die bruidegom? Nee, jou ma trek jou aan. Die trooster trek jou aan. Amen.